So die idee van die letterprojek was om iets groots en blywends al die pad van die noorde na die suide te bring ter viering van Afrikaans as amptelike taal wat hierdie jaar 100 jaar oud word. Ja, en ek dink ons het dit wonderlik reg gekry met hierdie letterprojek. Elke instelling beeld homself baie mooi uit met illustrasies en woorde. So dit begin met 'n onderhoud met Erna van Solidariteit. En heel toevallig noem sy dat die Afrikaans 100 letterprojek moet afgaan na die Taalmonument toe. Ons het gesels, ek het aanvanklik gedink ons sal 9 bakkies gebruik vir die letters, maar ek het met 'n vriend van my gepraat van Strata Logistics, André de Villiers. Hy het voorgestel, kom ons doen 'n groot trok, visueel sal die impak net soveel beter wees. Hy het vir ons dan verder gegaan, met Eileen van Wyk gepraat van Hendorf Vervoer. Sy het definitief gesê, JP, ons is in op die projek. Sy het weer een van haar maatskappye genader by name SA Truck Bodies en Johan Serfontein het dan vir ons die sleepwa gereël. En so het ons baie vinnig hierdie projek bymekaar gesit. Ons is almal trots Afrikaans en dit is fantasties om deel te wees van hierdie projek. Ja, ek dink JP het dit wonderlik opgesom. Ek kan werklik niks bysit nie. Dis net vir ons 'n groot eer om betrokke te wees by Afrikaanse ding en dit is tog ons erfenis. Ons is besonder geëerd om 'n deel te kon uitmaak van die hele projek. En almal is welkom om te kom kyk hier by die Afrikaanse Taalmonument. Dit word uitgestal van 8 tot 12 Mei. So kom maak 'n draai, kom neem 'n foto en kom wens Afrikaans geluk.